verstaan. Weet u, als een mens, als een jong man of een jong mens maken jou vang. Dat is hoe leven soos iemand wat uitgewerkt is. Dit alles uitgewerkt. Hoe leven soos een wiskunde som. Met die groot 100%. Ek het jong is, ek het uitgewerkt. Hoe moet die man is, hoe moet die vrou is wat jy gaan trou. Jy het uitgewerk wat sy werk kan jy een dag kry. Jy het uitgewerk hoeveel kinders gaan jy kry. Jy het uitgewerk hoe gaan jou huis is. Jy het uitgewerk waar gaan jy bly, wat sy kaar gaan jy ry. Amen. Weet jy, dat is die lekkerste, dat is die tyd wat die mens drome droom. Amen. Jy bou jou lewe, want jy het klaar jou lewe uitgewerk en jy sien my 100%. Tot jy begin te besef, die lewe is jy wiskunde som wat jy uitwerk en 100 kry nie. Is die lewe van rampe, is die lewe van storms. Dan raak jy deel van die storms. Skierlik val jy hierdie hand se kant. Jy dink nog net jy wil opstaan en die storm uit. Ah, ek kryk jy weer een hou. Jy, wat gaan hier aan? Ek het daar nie gedink. Ek gaan hier uitkom. As jy kom sien en sien jy, jy kan nie sonder een tafel nie. Jy is in die drank. Jy is in die okkapijp. Jy is in dronk